Sleutelbord Kortpaaie in Revit verhoog doeltreffendheid deur vinnige toegang tot gereeld gebruikte gereedskap moontlik te maak. Vertroudheid hiermee kan baie help. Produktiwiteit verbeter. Seleksiebevele gebruik kortpaaie soos SAR om alle gevalle van 'n objektipe te kies. Bekyk kontroles, sit zoom na 'n streek en help gebruikers fokus op spesifieke dele van die model. Wysig gereedskap kortpaaie soos TIMF skuif en koor kopie vir eenvoudig voorwerpaanpassings. Annotasie-instrumente, die verdimensionering of TG vir die etikettering van elemente versnel dokumentasie. Komponentplasing, bevele soos HM maak direkte plasing van komponente in die model moontlik. Navigasie kortpaaie, wat 'n rangskik aansigte in 'n geteelde formaat, ondersteuning van multitasking. Byvoorbeeld, deur al 'n verbelyning te gebruik, help dit gebruikers om mure of elemente vinnig in lyn te bring sonder om deur verskeie spyskaarte te navigeer. Revit se sleutelbord kortpaaie stroomlyn herhalende take en bied 'n vinniger alternatief vir spyskaartnavigasie.